Wees heilig, want God is heilig, zodat ik kan lief hebben, want God is liefde. Nou het ek hoop vir my huwelik, ek het hoop vir my kinders, ek het hoop vir my land, ek het hoop vir my besigheid, ek het hoop vir myself. En ek wil volgend vir julle een woord gee, want dis waarom ek wil wegtrek, want ek wil vir julle sê, God is altyd een tree verder. God is always one step ahead of whatever you think you are going through. Whatever you think is going to happen, whatever you think should not happen, whatever you are crying about or you are stressing about because you're afraid, ek wil vir jou sê, God is on the throne and God is one step ahead. God is een tree vooruit. Alles wat jy nou ervaar, alles wat jy nou sien, is one step ahead. So jy moet nie rondkyk nie. Jy moet nie laat hierdie dinge jou, wat jy ervaar en wat jy sien en wat jy hoor, moet nie laat het jou onderdruk of laat het jou gevangen neem nie. Die woord sê, terwyl ons elke gedachte gevangen neem, tot die gehoorsaamheid aan Christus. Wie wat is die gehoorsaamheid van Christus? And let me tell you what it means, the obedience of Christ, that in Christ there was a fire. In him, there was an urgency, there was a force, there was a drive from the Holy Spirit to look to the Father, to listen to the Father, and to obey God. You have only one thing that you need to concern yourself about. It is for you to obey God. Only one thing should burn. Only one thing should concern you and should drive you and call you and push you. Only one thing should persuade you is what is the will of God for me now. Wat is die wil van God nou? Mense wat sê, maar ons moet so maak, ons moet so maak. Weet julle wat? Mense kan nie vir mense sê wat God vir hulle wil sê nie. Want daar mens kan nie vir jou sê wat God se wil is vir jou lewe nie. Maar reg nou wil ek vir jou sê, God wants you to stop thinking about your life and start listening to the Spirit. Stop thinking about your life and start listening to the Spirit. Because faith comes by hearing. If you're not going to listen, you won't hear what God is saying. Wat Paulus skryf in 1 Korintiërs 13 sê, daar is hierdie drie wat oorbly, sê geloof, hoop en die liefde. Maar die grootste is die liefde. Maar as die liefde die grootste is, wat is dan die relevantie van die hoop en van geloof? En van liefde. Hy sê, al die ander dinge gaan tot niet. Hy sê, kan profeteer, maar profesie gaan eindig. Hy sê, kan al die kennis sê, maar kennis gaan verdwijn. Wanneer die volmaakte gekom het. Wat is die volmaakte, mense? Die volmaakte. Hy sê, Kolossense 3 vers 14, hy sê, beklee julle met die liefde. Want dit is die band van volmaaktheid. You know, when love shows up in a conversation, when love shows up on the scene, when love shows up in your life, the perfect has come. Perfection has come. Kom, ek wys julle gou 'n skrif, Matteus 5 vers 48. Matteus 5 vers 48. Gou. Ek is so opgewonde vanoggend, ek is so lus om hierdie woord te bedien, wat die Here in my hart kom sitte. So ek wil met julle praat vanoggend oor die hoop, wat God vir ons bring. Maar wanneer jy nie meer hoop het nie, wil ek vir jou sê, dat is iets groters. Want as hierdie drie, dis geloof, dis hoop, en is die liefde. Matteus 5 vers 48, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Jy sien, as ons kyk na volmaaktheid, weet mos as ons praat oor, hoorie so skies man, ek het bietjie 'n swak oomblik gehad, jy weet ek is nie volmaak nie. Weet, en ek vraag om verskoning vir daai ding, en ach, weet wat, dis seker maar oké, okay, want niemand is volmaak nie. Wie kan nou volmaak wees? Jy sê, volmaaktheid het niks uit te waai, om 100%, nou loop ek op hierdie wit lyn, en ek gaan nie 2 grade af nie, en niks en niemand nie, die grootste wind, die grootste gemors, dinge wat gebeur, mense wat my goed sê, niks beweeg my nie, I'm just perfect. I don't know people like that.
God is not looking for people like that. God is not looking for people that try to be perfect in themselves. Hy sê, maar wees julle dan volmaak, so, but God does expect us to be perfect. So, what does it mean to be perfect? Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Kyk vers 45, Matteus 5 vers 45, ek wil julle gou iets wys. Want dis wat die Here bedoel. Hy sê, so dat julle, nou praat hy, en hy is besig om 'n argument oop te breek, om God se gedagte vir die mense te gee, dis Jesus wat praat. En hy sê, so dat julle kinders kan word van julle Vader, eintlik sê, op 'n ander plek sê, so that you can be sons, not just children, but sonship. You see, sin has got nothing to do with the stuff that is wrong out there. Sin is when you miss out on sonship. Because when you don't walk in the fullness of sonship, then you start to mess up with all that other stuff that those who are in the world are doing and that you know how to do very well yourself. Niemand hoef jou te leer om sonde te doen, jy kom vanself, ou. Jy het nie nodig om te gaan na spesifieke skool nie, the school of sin. I mean, you've got that knowledge in you, in the old man, but God has given us an opportunity to experience a new man. Want so hang dit dan nie af, van of jy besny is of onbesny is, sê Paulus, in Galasië 6, hy sê, maar is 'n nuwe skepping. Een nieuwe skepping het God vir ons gebring. En binnen die nieuwe skepping is daar een nieuwe vermoë. Daar is een nieuwe energieveld. Daar is een nieuwe spraak. Daar is een nieuwe gedachte. Daar is een nieuwe oortuiging. Daar is een nieuwe waarheid wat praat. Ons gaan nie meer naar die troefkommissie nie. En wie het wat gedoen? En dan stiek hier jou af en tiek daar af. En wat het jy gedoen, Pel? En wat wil jy belei? Of so dat jy iets kan sê en kan reconcilieer met my nie. Dis een mens tot een mens. Maar die waarheid van God het te doen met die mens en God. Wanneer jy regkom met God. Hy sê, nou kom Jesus en hy sê, so dat julle seuns kan word, you can become sons, van julle Vader wat in die hemel is, want, kyk hier so mense, hier is die sleutel, want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies. En hy laat reën op die regverdiges en die onregverdiges. Met ander woorde, die goedheid van God het nie onderskeid nie. Met ander woorde, die Here sê nie, en ek kyk, en dan ons hier so, wat sit hier so in church in the city, op 'n sonoggend, ons is Christene. En dan kyk jy na die ouens in die moskee, in die Selemol, hieronder, wat 'n kerk het, en my vrou sê, jy weet, die moslims is hier so, ou. Ons moet bid. Met ander woorde, ons sien ons, en ons sien ons hulle. Maar God kyk hier so na mense nie. God sê kwaad vir die moslims nie. Hy sê kwaad vir die dwelmverslaafdes nie. Hy sê kwaad vir die Grieke, die Jode, die Boeddhiste, die Hindoes, die Atheiste, die Communiste. Is daar nog enige iemand wat is voel vanoggend? Maar kyk hier so, die Here het alle mense kom red met dieselfde boodskap. En hy het klaar die wêreld, 2 Korintiërs 5 vers 19 sê, hy het die wêreld met homself kom versoen in Christus. So wanneer het Christus gekom? 2000 jaar terug. En toe hy in Christus die wêreld met homself versoen het, toe is dit net nie die wêreld van 2000 jaar terug af van nou nie, toe is dit sommer die ouens terughok. Dis hoekom Petrus sê, Christus toe hy gesterf het, het hy in die gees afgegaan en hy daar met die geeste gepraat en hy het vir hulle sê, you have an opportunity to escape this darkness. Hy die wêreld met homself versoen. Maar hy sê, wees julle volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Hy laat sy son skyn op die regverdige en die onregverdige, op die Christen en op die moslim. Hy laat sy reën val, ook op die ou wat nie glo nie, die ou wat nie enigszins iets verstaan nie, die ou wat nie worry nie, die ou wat kwaad is, die ou wat ongeskik is, die ou wat arrogant is, want hy het een distorted image van homself. Al hierdie mense het God met homself versoen in sy seun, en nou moet hulle die versoening hoor, en hulle moet daarop ag gee, en hulle moet begin reageer, so dat hulle dit kan download, en hulle kan toegang hê tot die wonder van hierdie evangelie, en iets kan beleef, wat groter is wat in die wêreld gebeur, anders dan alles wat in die wêreld gebeur, word jou getuienis, dit word jou conversation, dit word jou spraak, dit word alles waar oor jy praat, en dan word jy net so bang soos die ander ouens, en ag, Jesus, like, that say of the Lord, even I'm afraid, says the Lord. Weet, want kom ons brein ons is hy. Dan dink ons, die Here is waar ons is. Hy is nie waar ons is nie. God is nie waar ons is nie. In ons koppe, in ons gedagtes.
So die Here sê, wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Met ander woorde, moenie na mense kyk en sê, hierdie ouens verdien het en daai ouens verdien het nie. Hierdie ouens ken ek, maar daardie ouens, wie is hulle? Hulle dra soek een snaakse hoekies. Hulle het een ander kleur. Hulle praat een ander taal. Hulle het een ander iets, maar nie in Godse boek nie. Nie in Godse ekonomie nie. Want hy laat sy son skyn op die regverdige en die onregverdige. En hy stuur sy reën naar die slechtes en die goeies toe. Dan sê hy daarna, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in hemel volmaak is. Volmaaktheid beteken, ek hou nie voorwaardes, terms and conditions that apply before I will show my goodness. Show your goodness to all people. When God wants us to love the Muslim or the atheist, when God wants us to love the Muslim, God is not asking us to compromise our faith. God is asking us to prove our faith by the love that we show, because the love we show is the perfection. Clothe yourself. Hy sê, bekleer jouself met die liefde, want dis die band van volmaaktheid. Met ander woorde, die oomblik as jy begin lief hê, dan kom daar, jy connect, dis 'n band. Van God se volmaaktheid binne in jou lewe begin werk. Want jy sien, wees jy dan volmaak. Nou is ek nie meer besig. Do not try to be perfect. When you look at yourself, your perfection has got nothing to do with yourself. Your perfection has to do with your attitude towards other people. That's your perfection. That's what Jesus sê. Dis powerful, mense. Want dis die hart van God, Romeine 2 vers 4. Weet jy dan nie dat het die goedheid van God is wat mense tot bekering bring? Erns, dan gaan daai ou 'n berekening begin maak van wie is die een wat my seun terwyl ek dit glad nie verdien nie. En wanneer jy daai liefde vir mense begin wys, dan weet jy, want normaalweg hier's mense, het ek al gestry met ouens, die STA's, weet julle wie se STA's? 70 dag Adventiste. Weet jy, het ek al gestry met die ouens, die Boeddhiste, die Hindoes, al die ouens. Weet jy, dat die ouens klop hulle my deur, die Jehovah getuies. Dan staan hy, dan sê jy nie, wat, dat is net Jehovah, dat is Jesus, ja, maar hy was net een profeet, hy was net nie, en dan sê ek vir hom, weet jy, want hulle kan nie sien, hy sê, hulle kan nie sien dat drie persone een God kan wees nie. Hy sê vir my, hoe kry jy dan een wit en swart koei, met rooi vleis en wat wit melk gee, en dis een koei. Maar ek moet al hierdie ouens gestry en gestooi. Jy weet, want ek het hulle probeer oortuig, want ek het, my oortuiging was my waarheid. Maar God sê, maar jy los net, nie dat jy die waarheid moet los nie, maar kom net by die liefde uit. Want terwyl ons in liefde die waarheid betrag, sal jylle opgroei in hom, namelijk Christus Jesus. Wat is jou oortuiging, voor jy jou waarheid verkondig? So ek al die met die alle jylle ons gestry, en het hulle probeer oortuig, en jylle sê, man, wie wat, hou op stry met jou, hou op met jou te probeer verander, want jylle maar hy moslim praat, of maar hy atheist praat, en as jy begin sê, ek is een Christen, dan weet hy dat ek kom een fight. En hy is recht vir die fight, ou. En dan besluit, jy gaan om die fight nie, jy gaan met love. Dan weet nie, wat is fout met jou nie? En dan kijk jy, ek wonder of jy regtig 'n Christen is. Hoe wonder of jy regtig 'n Christen is? Nou, want jy love hom nou. Jy nie al hierdie reels en al hierdie goed is, want jy sê, kom ons gaan eers stretch. En dink, dink, dink. Nee, wow. Nee, Christen, ons doen dit nie so nie. As Christen doen, ons dit so. Hy sê, maar ek draai jou. Hy sê, nee. Dan hou ons in Mekka, dan buig hulle so, verstaan jy, dan leg hulle al so 100 ouwens voor jy, en die eerste ouwe karrie geëet, die tweede ouwe ook karrie geëet, tyd is die karrie jou tref, en sê, jy is ou, in a hurry, I'm hurry, he. Maar dan, weet jy, mag nie, ek gaan vastbuit, want ek is heilig. Weet jy wat beteken om heilig te wees? Kyk jy so. 1 Petrus 1 vers 16 sê, wees heilig, want ek is heilig, want God is heilig. So ek wil die skrifie dan nou bykie anders maak. Wees dan heilig, want God is heilig. En die woord, be set apart. Wees heilig, want God is heilig, so dat jy kan lief hê, want God is liefde. The purpose of your holiness, that God has set you aside, is so that you can be used by him to show the perfection, the kind of love that loves all people, irrespective of their weaknesses, of all their brokenness, of all the wrong stuff in their lives, and just show them the love. And when the love has touched them, then there will be some kind of response. When the response comes, then you give them the instruction, the correction, and the truth, and all the knowledge that they need to get. Maar hoe gaan hierdie liefde nou uitkom by die mense? Want weet julle wat sê Romeine 5 vers 5, nou kan ons na die skrif toe gaan. En die hoop beskaam nie,
Omdat die liefde van God, nou jullie die woordkie omdat lees, dan betekent het die vorige stelling en die volgende stelling word in hy woordkie omdat. Hulle word aan mekaar vastgemaakt. So hy praat van die hoop en dan praat hy nou van die liefde. So wat het die twee met mekaar uit te waai? Ek kon het nooit verstaan. Hy sê, en die hoop beskaam nie. Wat betekent het beskaam nie? Beteken, dat gaan jou nie in die plek los van skaamte nie. Want om hoop te hê, wat betekent hoop? Hoop betekent jy het een verwachting. Hoop betekent ek het nog nie een getuienis die maak, jy dan my verwachting. Een getuienis is nog iets anders, dit betekent, moet jy so, ek het klaar die realiteit, ek het klaar die inhoud, ek het klaar die belofte ontvang, ek het klaar my oorwinning. My oorwinning is nie iets wat ek voor belei nie, dit is iets wat ek klaar gekry het. So die hoop skep net en praat net van een verwachting. Hope will always anticipate something, anticipate the promises of God, anticipate the victory of Christ, but yeah, I don't feel that victory yet. So now, because I don't see it, I don't feel it, I don't experience it, now there's a voice that tells me, you are never going to get it. Nou voel jy dadelijk wil hy skuldgevoel kom. Hy sê, nee, maar hoop gaan my nie in skaamte los nie. Die hoop gaan my nie los op een plek wat ek nou skaam kry oor myself nie. Al het ek nog nie getuienis nie, ek het tenminste een verwachting. Wie hy sê, omdat, en dan sê hy, met ander woord, die hoop praat van homself. Dan sê hy, hoor hy so, ek weet ek is nog nie daar nie, ek weet my performance level is nog nie op die rechte plek as 'n Christen nie, maar ek hoop om daar te kom. Hy sê, maar die hoop gaan nie beskaam nie. Weet jy hoekom? Want die hoop is soos, is graad 7 seën, is dan het 5 in my ou taal, is dan het 5 seën, laerskool, heel boe maar laerskool. Weet ons hoe voel ons? Ek is hier langs die so. Ek is regtig al hier langs die, ons is al 20 jaar hier. Ek is net hier langs die. Maar jy weet, ek is nog steeds net laerskool. Hy sê, die hoop is soos 'n laerskool seën en nou probeer hy hierdie ding uitsorteer. Hy moet op 'n plek kom, hy moet sy fiets gery, kan nie meer, hy gaan dit nie maak nie. En weet wat? Hy sê, maar weet wat, ek hoef nie skaam te kry, en dan kom jy weer kom. Maar ek het 'n ou boet, ek het 'n ou boet. In die huis. Sy naam is Liefde. Hy is in die hoërskool. En hy is die hoofseun. Hy is die kaptein van die rugbyspan. Hy is die leier van die skaakspelers. Die skaakspan. Hy gaan my boetie roep. En my boetie het 'n lisensie. En hy het 'n kaart met my pa gekry. My boetie kom my haal. Jy sien wanneer hoop ons op 'n plek bring. Waar ons voel ons kan nie daar kom waar ons moet kom nie. Want jy het nou alles ingesit. Om die standaard. Wat jy moet by het kom as 'n Christen, te bereik, maar jy bereik het nie, dan sê jy my net wel, ek hoop, want hoop, reik uit na iets wat nog ver is, dit is op 'n afstand, maar wanneer geloof kom, dan kom het binnen jou bereik, en weet wat, sê die skrif van Galasiërs 5, geloof werk deur die liefde, dus ek kom en sê, hoor jy, as die liefde gekom het, maak hy alles op, my broer kan elke ding doen, my ou boet, jy het 'n ou boet in jou hart, ek kyk jy so, hy sê, en die hoop is kalm nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is, met ander woorde, die liefde van God, gaan elke saak in jou leven uitsorteer, weet jy hoekom, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het, as God sy seun gestuur het, om met sonde, en met siekte, en met armoede, en gebrokenheid af te handel, deur die liefde, hy sê, daai liefde is in jou hart, dan sal God ook elke ander saak in jou leven, waarmee jy nou nog sukkel, sal hy dit uit, hy sal dit afhandel, hy sal dit uitkanselleer, hy gaan, die liefde gaan kom, en gaan jou weer optel, die liefde gaan kom, gaan die mense om jou weer optel, die liefde gaan kom, en gaan jou weer motiveer, gaan jou inspireer, nie wat sal die liefde doen, die liefde van God, wat in jou hart uitgestort is, daai liefde, gaan jou weer nader trek aan God, daai liefde gaan jou weer terugtrek na God toe, nou het ek hoop vir my huwelik, ek het hoop vir my kinders, ek het hoop vir my land, ek het hoop vir my besigheid, ek het hoop vir myself, wat is jou waarvoor ek die meeste hoop nodig het, waar kom die hoop vandaan, kyk op vers 3, wees my gaan raai prentjie, dankie Sean, en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge. Wie wat beteken om te roem? Beteken om bespotlik, uitspattig bly te wees oor iets. Uitspattig bly te wees oor iets. Hy sê, ons roem ook in die verdrukkinge. Markus 4 sê dat die verdrukking of die vervolging wat kom terwille van die woord.
Soos jy die woord van God in jou hart het, gaan daar een klomp gemors, een klomp dinge, een klomp teenkanting, een klomp oppositie gaan jou te kom maar buiten. Maar God sê, moet nie waar wat buiten gebeur nie, kyk wat jy binnen jou het, want binnen jou is die liefde van God is in jou hart uitgegeet. Wees heilig, want God is heilig, so dat jy kan lief hê, want God is liefde. Die doel van ons heiligheid is so dat God ons een kant kan sit, so dat ons uitdrukking kan gee aan sy liefde. Heiligheid gaan nie daar oor, moet nie vir die mense wees hoe heilig is nie. Hoe weet jy as iemand heilig is, as hy ophou rook, hy het ophou drink, en hy het ophou vloek? Nee man, hoe jy weet as iemand heilig is, is kyk na sy liefdeswandel onder mense. Want die doel van jou heiligheid is so dat God jou kan een kant sit, so dat hy kan gebruik. Want nie net is God heilig nie, maar God is liefde. And when you start to show the love of God, hy sê, bekleer julle met die liefde waar die bank van volmaaktheid is, then the perfect is come. Hy sê in 1 Korintiërs 13 vers 10, hy sê, maar wanneer die volmaakte gekom het, en hy praat van die liefde. Hy sê, maar die hoop is skaam nie, want die hoop beteken, en die hoop vraag vir jou betrokkenheid, maar die liefde is Godse betrokkenheid in jou leven. Kijk gauw hierso, hy sê nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking volharding werd. Met die andere woorde, jy die woord van God nou in jou hart, jy is een Christen, en in die oomblik is jy die woord uit, want die verdrukking of die vervolging kom terwille van die woord, Markus 4. Nou begin een klomp goed gebeur en jy is dinge werk jy uit en is meer lekker om een Christen, niks is meer lekker nie. Tot jy by die ijskas kom. En toe maak jy moe, want jy kan onthou, Jy weet dat nog een stukkie skaap oorgeblij, maar hy stukkie vet. En jy weet waar in die ijskas is. En dan staan jy voor die ijskas toe hem oopmaak, toe kom jy achter. Jy was nie die enigste ou wat geweet het nie. Maar kyk jy so, hy sê, die verdrukking, hy sê, maar ons is bly oor die verdrukking, omdat ons die insig het. Ons verstaan dat hy verdrukking, die swaarkryd buiten, gaan een helderheid van God en Christus binnen my na vore bring. Hy sê, want die verdrukking werk vol harding. So, wie moet volhard? As jy in verdrukking is. Jy moet volhard. So, volharding het te doen met jou betrokkenheid. Jou besluitneming. Jou gefokustheid. Jou reaksie op dit wat God in jou kom doen het, so kan jylle sien, nou, daar is verdrukking, nou moet ek volhard, nou volhard ek. Daar is klomp goed wat teen my druk, Patrick, as ek reg. Nou, hoekom het dit gebeur? Hoekom is Marie weg? Hoekom daar? So, dit is altyd bezig met al die hoekoms. As ons die hoekoms een kant toe kan skyp, dan kan ons dalk die daarom begin hoor. Want God sê, daarom gebeur dit. Want ek wil volharding werk, want die sien met volharding, kyk jy so. Omdat ons weet dat die verdrukking volharding werk, en die volharding beproefdheid of karakter. En die karakter bring weer die hoop. So wanneer ons hoop het, is dit iets wat uit ons uitkom, wat oor jare na vore kom, omdat ons moes leer om te volhard. Kan jy sien dat hoop kom uit ons uit? Daarom, maak die saak hoe baie ingesit het nie, op een stadium gaan jy kom, maar jy voel wel, dit maak dan die saak hoeveel ik insit nie, dit lyk my, ek gaan net nooit die standaard bereik nie. Wie het al ooit so gevoel, as een Christen? Ek kom net nooit daar nie, en dan voel jy, yes, like, al wat ek nou van myself kan sê, is hoop. Hy sê, maar dan die hoop is skam nie, van die liefde van God is daar in jou hart. En weet wat, liefde, God is liefde. En as hy selfe liefde, wat jou in die eerste plek gered het, toe jy nie eers gered wou wees nie. Hy wat selfs sy eie sien nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegeet, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Hy sal jou die oorwinning van Christus skenk, moet net nie opgee nie. Moet nie opgee op mense nie, moet nie opgee op jouself nie, en moet nie opgee op God nie. Baie dankie.